Ek skuil by die Here. Hoe durf julle vir my sê, vlug na die berge toe soos 'n voël? Kyk, die goddelose span hulle boë en hulle lê aan met pyl op die snaar. Hulle staan reg om uit die donker die opregtes van hart te tref. As die fondamente ondermyn word, wat kan die regverdige daaraan doen? Die Here is in sy heilige tempel. Die Here is op sy troon in die hemel. Sy oë is oop. Sy oë keer die mensekinders. Die Here onderskei tussen regverdige en goddelose. Wie geweld liefhet, haat hy. Hy laat vuur en swaal reën op die goddeloses, 'n skroeiende wind, dit is die beker wat hulle sal drink. Die Here is regverdig. Hy het die mense lief wat regverdig en opreg handel, en hy sal by hulle wees.